Goeienaand allemaal, baie welkom bij hierdie webinar van vanavond. Bietjie een ander webinar in die sin dat ons nie een specifieke saak rondom barmhartigheid hanteer nie, maar dat ons praat oor ons beplanning vir vorentoe. Maar as het kom by beplanning is daar ook daarom een paar dinge wat ons specifiek ook focus op die beplanning vir gemeentes. Dan gaan ek nou oorgee vir diaken Elmien Botha, die skriwe van die Algemene Diakensvergadering, om die opening vir ons te behartig. Goeienaand allemaal. Ek open vanavond vir u met 'n aangepaste gebed uit die gebedeboek van die lewe. Dankie Vader vir die klein plesiere van menswees. 'N beker stomende koffie in my ijskoue hande, 'n knus bed en warm komberse. Dankie vir die prikkeling van 'n warm stort, vir die geur van ontbyt en dankie vir die skaterlag van kinders oor lange lawwe dinge waaroor ons kan skaterlag. Dankie vir die geborgenheid van 'n huis, vir die beelde van gesondheid na gees en liggaam. Here, ons behoort mos dolgelukkig te wees, maar ons harte is swaar van groot bekommernisse en frustrasies wat ons gedagtes so in besag neem, dat het ons doof maak vir die vreugdes wat ons besit. Ag Here, ons ervaring van geluk is so selfsugtig, so kortstondig. Dis soos om 'n pragtige blom in jou hand te hou en nie die hele tyd op te let hoe dit stadig verlep. Help ons om minder te kla oor dit wat nou met COVID aan die gang is en help ons meer te verbly in die skoonheid wat ons geken het en vooral in dit wat ons nog het. Ons bid vir hulle wat nooit juist die lewe se blomme sien oopgaan het nie en ons bid vir hulle in wie se lewe net te veel verlepte blomme is om die mooieste kan onthou. Here, ons gee nou die dooie blomme aan u. Dankie dat ons u kan vertrou met 'n nuwe seisoen, met nuwe geure en kleure. Baie dankie dat u getrou uit in die verlede, die waarborg is vir u trou vandag en vir elke môre wat kom. Dankie Here dat u saam met ons in hierdie vergadering gaan wees. Amen. Baie dankie Elmien. Dan gee ek oor vir die voorsitter van die ADV, diaken Mac van Sail, om vir ons die verwelkoming te doen en klompie en leidende opmerkings te maak. Baie dankie, Dominee Skols. Baie dankie, diaken Elmien Botha, vir 'n pragtige opening. Broers en susters, baie welkom hierso vanaand. Op hierdie ijskoue wintersaand, en dankie vir die tyd wat jy gemaak het om ook te kom luister wat die diakens ook vir jy wil aanbied en een voorsmaakie tot ons 2022, die 9e ADV vergadering, as ook die Caritas symposium wat gaan plaasvind. Dit is my voorreg om vir jy vanavond ook hier te kan sê, ons gaan sprekers hoor wat uitmuntende onderwerpe vir ons gaan aanhaal, wat ons kan hoor waaroor het gaan, die armoede projekte wat ons wil aanpak, dit is net 'n uitdaging. Die afgelope 2 jaar het ons kerk onder nuwe uitdagings gebuk gegaan, COVID-19 te werklikheid geword, ons moes aanpassings maak, vergaderings word nie meer in persoon bygewoon nie, maar virtueel, en daarom het ons ook besluit om die 9e ADV vergadering gaan ook in die kuberuim plaasvind. Ons gaan dit ook met Zoom-sessies laat plaasvind. Dit gee ons 'n geleentheid en het voordele ook. Ons kan meer mense betrek by hierdie geleentheid. Die Caritas Symposium kan ons meer barmhartigheidswerkers, predikante, diakens, allemaal betrek. Hulle kan, ons kan daar tot 500 mense plus hanteer. Mense hoef nie verlof te vat nie. Dat hou financiële besparing in vir afgevaardigdes en die ringe. Hulle gaan nie meer so ver hoef te reis nie. Reis en verblyfkostes word beperk tot die minimum. So daar gaan net 'n geringe kostes wees vir die registrasie, sodat ons ook van ons sprekers tydens die algemene diakensvergadering kan vergoed. So daar is voordele daar. Die uitdaging gaan natuurlik wees, vooral met die amptelike vergadering waar tydens slegs die afgevaardigdes gaan toegang hê.
is om die stemproces en die registratieproces te verfijn. Die RIVE-commissie is tans bezig om hierdie proces te deurtrap. Ons kyk na alle oplossings en moontlikhede. En ter die tyd wat die 9 RIVE aanvang neem in April 2022, dan sal ons dit ook al nie weer communikeer. Jy kan maar nie die sociale media dophou. Jy gaan dan daar ook kan sien ook watse onderwerpe gaan ons alles bespreek. Dr. Martin Jans van Rensburg, al van Jammerse kant af, hulle het die wonderlike program wat ons gaan opbou tot voor die 9e ADV, die algemene vergadering. Die weke vooraf gaan hier die Ubi Caritas Symposium kan bywoon. En dit gaan ook geskied in die aandsessies. So jy hoef nie verlof in te sit nie. Elkeen kan dit bywoon via die rekenaar. En dan elke sessie is aanvullend tot die volgende een. En dit bring ons tot op een hoogtepunt vir ons algemene vergadering wat ons dan die saterdag weer gaan afhaal. So, vir vanavond gaan ek nie veel uitbrei op al die inligtingstukke nie. Die sprekers gaan vir jouself toespreek daarop. Ons gaan op een stadium opbreek in kleine groepies in die wegbreekkamers en dan nooi ons uit om deel te neem aan die bespreking. Daar gaan nie genoegsame tyd wees vir allemaal om hulle terugvoer te gee nie. En daarover gaan ons vraag dat elke persoon in die groep of een persoon in die groep in die wegbreekkamer net vir ons nota sal bijhou en die kan dit vir ons op die chatfunksie net weer terug stuur. Die kan dit sommer kortliks laat tik, dan kan dit ook tydens die opname behoue bly. Broers en susters, ek dink daar is soveel warmte en liefde wat jy kan ervaar. Met vanaandse aanbieding gaan jy ook sien, die diakens is bezig om vooruit te dink. Ons beplan voor en toe in die toekomst. Daar is baie uitdagings. Ons kon nie daar doekies omdraai nie. Maar ons moet ons nie blind staar raak hier nie. Nee, ons moet elke uitdaging aanskou as een nieuwe opdrag om ons christelike liefde uit te leef en ook so te ons lig te laat skyn dat hulle Jesus deur ons doen en werke kan ervaar. Dit is vir my een voorreg om dan vir jy net een kort bekendstel. Ons gaan vir Dr. Maarten van Rensburg gaan vir ons aanbieding oor armoede gee. Die Haken Hans van der Merwe gaan vir jy een kort gesels oor wat die beplanning is vir die ADV vorentoe, vooral wat betref ons 9e ADV, en door die Gerard Skols gaan met ons gesels ook een warm project. Iets om na uit te sien hierdie aand, ek geloof jy gaan vrylik deelneem aan alle groepbesprekinge, en laat ons geen steen aangeraak gaan laat nie, maar laat jy vir ons enige idees of vraag vir ons direct op die chat groep gaan sit, en dan kan ons kyk hoe gauw kan ons die vraag daar ook beantwoord. Ek gaan nie nou vraag beantwoord nie, want dier die loop van die aand gaan jy kan sien, die onderwerpe wat ons net so vinnig aangeraak het, gaan in diepte bespreek word, en dan gaan allemaal achterna geleentheid kry, om enige vraag te vraag. Moenie Gerard, baie dankie, en ek ons sien uit na een lieflike aand van aanbiedinge en deelname, dier al die warmhartigheidswerkers. Baie dankie. En dankie, Mac. Die volgende op die program is Dr. Martin van Rensburg en hy gaan met ons praat oor die hele saak oor hoe om te beplan vir ons barmhartigheidswerk en ek gaan nie veel meer sê nie, julle ken vir Martin. Martin sukkel vanaand, hy het ook nou al met die load shedding sy rondte daar in Delmas is op die oomblik aan die gang, so hy maak allerhande planne. So Martin, ek hoop jy kan ons hoor en jy kan met ons gesels. Baie dankie Gerard. Ja, ek is met die genade, my vader is so daarom weer op die lig. So baie dankie vir die geleentheid dat ek ook vanavond so paar gedagtes saam met julle kan deel.
Julle kan sien die thema hieronder, een nieuwe benadering vir nieuwe tyd. Ek dink dit is waarmee ons dan op pad is na die 9e ADV toe. En ek wil amper sê ook op pad is die toekoms in. Ek dink die afgelope tyd het vir ons baie nuwe uitdagings gebring, nuwe dinge gebeur. Toe ons net ons dink COVID is die ultimate, toe gebeur verlede week se gebeur in ons land, wat net iets sê van dat ons leef in 'n baie dinamiese en 'n veranderende omgewing. En dan is die vraag, hoe hanteer ons as die diakens hierdie situasies? Dan baie keer, baie van ons diakonale werk is reaktiewe werk. Daar gebeur iets en dan reageer ons daarop. En ons wil bietjie vanaand bietjie proaktief dink en dit is die hele gedagte vanaand op pad na die 9de ADV toe en ook die simposiums wat ons op die webinare wat die simposium forum wil aanbied is hoe kan ons as kerk en dan vooral ons as diakens wat betrokke is by die diakonaat, of ons 'n dominee is, of 'n ouderling is, of NHV lid, maak nie saak nie. Maar hoe kan ons proaktief, dinamies vooruitdink in die tyd? So ons het 'n bietjie gedink, ons wil 'n bietjie met u praat rondom diakonale bedieningsplanne. En hoe kan ons diakonaat beter beplan en onsself voorberei? Ons het nou die dag 'n webinar bygewoon en toe daar verwys na nou Karel Bart wat gesê die kerk is baie keer 30 jaar te laat met antwoorde. En dit bietjie vir my laat dink oor watse antwoorde is daar wat ons nou moet formuleer met die oog op die volgende 30 jaar. So vanaand wil ons bietjie met u gesels oor diakonale bedieningsplanne en dan die vraag hoe kan ons hierdie beplanning, hierdie proaktiewe optrede beter fasiliteer? Ons vanaand wil ons vir u bepaalde vrae op die tafel sit en dan wil ek hê ons moet in wegbreekkamers inbreek. Ek gaan nie 'n aanbieding doen vir lank nie, ek het amper klaar gepraat. Wat ek wil hê ons moet in die wegbreekkamers dan 'n bietjie mekaar se stemme hoor. En mekaar vra maar wat gebeur nou in ons gemeentes? Wat gebeur nou in die wêreld waarin ons is? Dit gaan die eerste tema wees van die eerste wegbreek geleenthede wat ons gaan doen. En dan wil ek ons 'n bietjie daaroor met mekaar praat, mekaar se harte hoor. En ek dink die laaste 2 weke het baie goed oor rondom die nou dink verander. Daarna gaan ons terugkom en dan gaan ek weer met u gesels 'n bietjie en dan gaan ek met u dan wil ons die vraag hanteer oor hoekom gebeur dit? Ons gaan vra wat gebeur nou en dan hoekom? Dan gaan ons 'n bietjie met 'n dieper delf, kyk na maar nou, hoekom gebeur die goeders? En dan 'n derde wegbreek geleentheid is, maar wat kan ons doen om dit aan te spreek? En baie keer is ons goed daarmee om raak te sien wat gebeur, maar wat doen ons daaromtrent? En hoe kan ons nou reeds? En dan wil ons afsluit by die punt, om te kyk, hoe kan ons dit wat ons gesê het, saamvat in 'n plan wat elke gemeente het om sy eie unieke situasie, sy diakonale situasie te hanteer. Jy sal sien, hierdie goed gaan alles so uitloop op volgende jaar se 9de ADV ook. En ons gaan daar ook verder hieroor met mekaar praat en in diepte, dink ek, nog baie dieper as nou, daarin delf. Hier is maar 'n kwessie van 'n uur of 2 wat ons by mekaar sit, maar by die 9de ADV gaan ons baie meer tyd. En dan moet ons as 'n gemeente plan hê. Hoe kan ons dit wat gebeur hanteer? Enige plan is bietjie ook 'n vooruitskouing vorentoe. Maar hoe kan ons dit wat moontlik gebeur ook aanspreek? Ek dink met COVID het ons agterkom dat die wêreld baie dinamies is. Ons nie vooruitding nie, dan is ons te laat. So ek wil graag hê ons moet gerit is ons dit nou kan doen. Dan moet ons opbreek in wegbreekkamers en dan wil ek eers sê ons moet bietjie met mekaar praat in daai wegbreekkamers en dan Meg gesê het ons kan dan in die chat bietjie kan elke groep daarop bietjie vir ons antwoorde terug reflekteer en as ons terugkom kan ons dalk 1 of 2 mense af hoe die tyd loop 'n kans gee om ook te saam te gesels oor wat gebeur nou hoe ons sit
Julie maand 2021 wil ek die wereld waarin ons nou bevind, wil ek ons gemeente sy situasie, wat sy uitdagings is daar, hoe kan ons een verskil maak, en hoe gereed is ons om het aan te spreek. So dit is die vraag, ek wil weer herhaal die vraag is, wat gebeur nou? En dan kan ons bykie daar oor gesels, elke een van die werkplekkamers gaan ook, een van die ADV commissielede gaan ook daar teenwoordig wees, om bykie die gesprek te faciliteer, en hulle sal ook hierdie vraag weer in die orde stel, om bykie te begeleid. So kom ons delf bykie, ons vraag vir mekaar, wat gebeur nou in ons gemeentes, in die wereld waar ons nou vastgevang is, en dan kan ons so na 10 minute hierop met mekaar bykie reflecteer en antwoord probeer gee, en dan delf ons verder. Gerard, ek weet nie of daar van jou kant of welke opmerking is nie, en dan kan ons dan nou in die wegbreekkamers dan opdeel. Goed, collega's, ja, ek gaan die wegbreekkamers oopmaak, jylle gaan automatisch in die kamers ingaan, as daar enige probleme is, dan sal ek het help hanteer. As jy dan in die gesprek daar is, onthou, jy kan jyself unmute, of jy moet jyself unmute om daar deel te neem, en lekker saam te gesels. Die eerste vraag dan is nou op die skerm, wat gebeur nou? Ek dink jy is nodig dat ek dit hoef te herhaal nie, so kom ons begin. Goed, Gerard, jy sê, dit is baie vinnig gewees, hierdie breakout room. Ek dink ons kon praat en ook vir hier lang, want daar is so veel goed om te sê. Kom ek oor gauw, is daar iemand wat daar vannacht nie wil in een paar secondes, ons is so'n minuut kans voor ons moet gaan in die volgende breakout room toe, wil iemand daar vannacht iets deel met ons allemaal, wat, kan dit die hand opsteek, en dan kan ons net veel kans gees, iemand iets wil deel is op nie. Jamien? In ons groep het hulle nogal baie gepraat, dat daar is soveel hartseer en predikante wat zwaar kry met al die begrafnisse, al die siektes, al die armoede, dat hulle amper die gewone probleme in een gemeente, soos armoede en gesinsgeweld en daar goed begin miskyk. Dis asof COVID jou lewe oorheers, en dat jy daai ander probleme wat in jou gemeente is miskyk. En die ander ding was dat finansies maar altyd 'n rol speel in die jakenswerk, omdat soveel geweldige fondsinsamelings gekanselleer moes word. Baie dankie, Amin. Ek dink dis baie waar, nie? Die finansies maak ons allemaal gedaan en klomp aangewend aan my saamgaan. Het die impak op die totale bediening van die gemeente. So, behalve dat die diakonale goed daar was, van koos, was ook goed soos medikasie dees daar, en ek dink ook, ons gepraat oor COVID-verlamming wat intree by mense, dat ons daar met foos, ons op pad na 500 dae toe, op per jaar en half al wat die pandemie aangaan, en dit maak ons op. Wil jy maar nog iets sê, daar is nog so 30 secondes, vir ek vanaf van iets met julle deel net, goed, niemand anders nie. Daar is dan iemand die armoede is geweldig te neem in die gemeenskap, sowel as in die gemeente van die Quinten af. Dit baie waar, nie? En die gemeentes, Quinten, baie dankie, en gemeentes ervaar het ook, omdat al fondsinsameling nie kan plaasvind nie, en die verlamde gemeente werk, en beplanning vir gemeentes, en daar hele groei, en die dynamika, dit lê geweldig baie daaronder. Baie dankie, Quinten. Armoede die verdubbel, gemeentes kry baie swaar, sien nog opmerking daar so, jy nou sê te veel. Geen nieuwe bediening in die elektroniese, maak elektronisch waar moeilik is, waar matigheidswerk verdubbel, die begroting, joh, dit is baie waar nie. Want daar is, omdat mense hulle werk verloor, maak dit, en dis die ander ellende waarmee gemeentes sit, is gemeentes inkomste afneem, en die barmhartigheidswerk neem toe, het jy daar hele negatieve tendens, van hoe gaan ons meer werk met minder geld financier, en dis een krisis vir gemeentes ook, waarmee ons dan ook in het kampus sit. Ek wil gauw vir julle sê, wat die doel van die eerste sessie was, dat wanneer jy in jou gemeente gaan sit, en sê, ons het die jakers, moet bykie ons diakonale werk beplan, moet ons juist hierdie oefening, wat ons nou gedoen het, in ons gemeentes gaan toepas, om te sê wat gebeur, en hoe kan ons die goeders
bestuur. Want dit vorm die onderbouw van die beplanning waarmee ons moet werk voor en toe. So die tweede sessie wat ons nou gaan naartoe gaan, gaan nou juist bykie hierna kyk oor hoekom gebeur dit. Wat ons mekaar nou gesê het. So ons moet nou bykie, in die eerste gesprek moet ons verder voer. Maar die gedachte wat ons het, is dat ons moet gaan ons omgeving en ook die situasie die oomblik analyseer. Die van julle wat vroeger die jaar en laas jaar deel van die VTT was, die dominee sal onthou, ons het bietjie gepraat daar oor die ding van Otto Scharmer, oor die E-theorie. Nou hierdie gaan juist precies daar oor. Die theorie gaan daar oor waarneming. Dit is so ie wat jy het, en dan beweeg jy ten die een sy af na een nieuwe hoogtepunt toe. Maar hier in die diep delf, neem jy waar. Wat gebeur? Hoekom gebeur het? So jy analyseer die omgeving, ten einde, ons gaan net ook kom by een nieuwe toekomst. Hoe beplan ons? Hoe dink ons? Maar die vraag is, wat gebeur? Wat neem ek waar? Neem ek totale mens wees. So, ek wil ons moet in ons gemeentes juist die gaan vraag, maar wat gebeur? En dan, hoekom gebeur het? So, ek wil nou hee, ons moet na die tweede wegbreekkamer toe gaan, of na die tweede geleentheid toe gaan, en dan moet ons juist die vraag van mekaar gaan vraag, maar hoekom gebeur dit? Wat ons mekaar in die eerste sessie gesê, hoekom raak mense, in ons groep het ons gesê, mense communikeer moeilik, hulle reageer moeilik. Ons mekaar gesê, gemeentewerk raak al moeiliker. Hoekom gebeur het? Hoekom is ons waar ons is? So ek wil ons maar bykie praat oor hierdie hoekom. Delf bykie daarin met mekaar saam. Gerrit, as ons weer kan opdeel asseblief. Dis reg, hier gaan ons. Goed, julle baie dankie vir hierdie sessies is so vinnig. En dan moes ons langer tyd gehad het hiervoor. Kom ek oor gauw, ek sien hier kom die boodskap hieronder in die chat. Gebedsgebonde gemeenskap is nou meer met gebonde wees, voorkomend werk. Kom ek oor gauw, wil iemand daar kiesie vir ons mondelings deel vinnig? Iemand daar wat die woord wil hê. Ek wil vooral dat Denise vir ons asblief sê, wat sy het baie belangrike punt oor die kinders aangehaal. Denise, asblief, vinnig. Is Denise, goeienaand, ek gee vinnig terugvoer. Ons was onder diep indruk gewees oor hoe die kinders die inperking beleef het, as ook die vreemde spanning en die vreemde emosie in die huis. Ons het aanvankelijk op die ouders in die gemeente geconcentreer om hulle gemotiveerd te hou en gezond te kry en jou eredienst elektronies uitgesit en al daardie goed. Tot ons onder die indruk gekom het van die percentasie selfdood suksesse en natuurlijk die pogings ook. Vooral onder tieners en die jongste was op daardie stadium so 12, 13. Doet ons lam geskrik en onmiddellik met die kinders begin werk en hulle net deur my COVID dagboek gevat, dat hulle net vir COVID 'n briefie kon skryf, so 'n paar oulike tegnieke. Toe ons besef, van die jongste so 6 jaar oud, hoe senuweeagtig daai kind was oor die dood, en hoe hulle die ouers se gespannendheid optel, waar ons as ouers nie regtig geweet het wat elke dag om te doen nie, wat ons kerkraad nie altyd geweet het nie, ek dink nie juist, ons parlement het 'n handboek gehad om het te hanteer nie, hoe dit afgewentel het tot ons jongste oukies, tot ons kleinste oukies, en toe ons een vir een met hulle begin werk, en toe aan die ouders terugvoer gegee, toe was daar 'n halve idee van, maar iemand hoor ons, en die goed is meer in perspektief te sit, so daar was ons baie vinnig ingespring met therapie, onder ons jeuggroepe, en ons het vooral ons senior jeug, baie, baie skerp opgehou, ook op akademiese gebied, omdat alles so omver gegooi is. Groot oog oor die ouers gehou, maar baie gefokus op die kinders, want hulle het nie die woordeskat gehad om te sê wat hulle voel en die vrese wat hulle beleef nie. Vervlugtig dit, en dan het daar iemand het gepraat, dit was Quentin geweest wat gesê het oor die geweldige vereensaming wat daarmee gepaard gegaan het, vooral onder die senior burgers, oumas en oupas. Dankie. Baie dankie Denise, jy het een klomp goed gesê, ek hou van die dinge met my COVID dagboek.
En dan moet ons ergens in die nieuws net een nota maak van die weer met jou geselsie oor. En dan vooral ons focus rondom ons jong mense, ons kinders. En dan het gesê, Dani, taljaar het die onder die chat ook iets gesê van ons mense bemagtig. Dani, wil jy gou daar iets sê dalk? Ja, dankie Martin. Jy vind wanneer mense onverwags in situaties beland waarvoor hulle nie voorbereid is, soos 'n werk wat verloor word, of eensaamheid, of emosionele probleme wat hulle ervaar, dan raak hulle lam. Hulle van die bemoediging wat gegee word, maar ek het agtergekom die inspring en self begin werk aan die probleem ontbreek baie keer as gevolg van kennis. So op 'n praktiese vlak beteken dit maar net as iemand sy werk verloor het of die inkomste daal, om nie net op te beheer nie, maar regtig mense te help te sê, hoor, stel nou 'n begroting op of hulle te vat na werksonderhoude toe, of om hulle met hulle te gesels dat hulle ander moontlikhede kan raak sien en dan weer gemotiveerd raak om te sê, okay, kom ons probeer dit om inkomste aan te vul. Kom ons probeer iets nuuts om te kyk of ons nie uit hierdie situasie kan kom nie. So dis maar wat ek bedoel met bemagtiging. Help die kerk baie keer en hulle aanvaar die hulp, maar daar gebeur nie regtig iets meer as dit nie. So dis maar net wat ek bedoel het met bemagtiging. Ja, Dani, baie, baie dankie. Ek dink daarmee, Dani, vir ons nou, wil iemand nog iets sê vannacht in een minuut? Ek wil nou nie iemand wat dalk iets wou sê, nie kans gee nie? Kan jy allemaal praat nie? Daarmee het iemand nog een minuut? Goed, ek dink Dani vir ons die brug gebou vir ons derde vraag, is wat kan ons doen om hierdie situasie aan te spreek? En dan het ons al geformuleer 'n 20-30 antwoord in hierdie jaar en dan volgende dan met die ADV. So die vraag is, wat kan ons doen? Wat se antwoorde kan ons nou al reeds op die tafel sit? Wat se beplanning is daar? En dan wil ek hier ons nou 'n bietjie terug in ons groepe te weer en dan weer 'n keer 'n bietjie praat oor wat kan ons doen? Ek dink baie van die gedagtes is al nommer 2 bespreek. En praat een bykie oor Daniëse gedachte van die bemagtiging, ek dink dis een ding, en dan Denise focus op die jong mens, ons kinders. En ek dink ons kyk dikwels ons kinders mis. Hoe kan ons rondom hierdie twee sake daar, en wat ook al dan nog is, kan ons aanspreek. So kom ons gaan weer na die wegpreekkamer so Gerrit, en dan die derde vraag. Wat kan ons doen? En hier is nou nuwe antwoorde. Hier moet ons uit die boks dink, 'n nuwe boks aansoek, nuwe antwoorde formuleer. Hoe kan ons al 30 se antwoorde nou formuleer? So kom ons dan praat weer daar vandag in ons wegbreekkamers. Asseblief Gerard, baie dankie. Ek dink in hierdie sessie moes ons nou 'n bietjie probeer het om vooruit te kyk en dan is ons van die kan terugkyk hiernatoe. En vir mekaar gesê, maar hoe kan ons vandag dinge doen wat vir ons gaan vrug gee in die toekoms? Nou die hele ding van Otto Scharmer wat hy net nou verwys het, is hy praat ook van die, daar is so blind spot. En dan gaan hy daar oor waar hy sê, ons moet van die blind spot wat daar in die toekoms is, moet ons, eindelijk van daaruit moet ons leiding gee na vandag toe. En dis die uitdaging, nie, wat lê in die blind spot, en hoe kan ons die goed van daar af vandag toe projekteer? In ons groep het ons gesê, die dinge verander so vinnig. Sodra jy 'n plan het vir die volgende 5 jaar, verander die plan oor 3 maande totaal en al. En dit is wat moeilik maak om, ek dink, planne in kan en kryke te formuleer. Kom ek oor gaan bykie, wil iemand vandag sê vir ons allemaal so'n minuut oor die, wat moet ons doen met die oog op die toekomst? Dr. Martin, Andries yes. As ek so vinnig net, ek het daar in chat ook gesê, dat ek net kan vinnig sê, doen die verkeerde een baie belangrike ding sê, ons het vreemdelinge geword, as ek het so om kan bewoord te mekaar, en ons moet daar die kennis van ons met mekaar weer leer ken,
en so dat ons nie in situaties om kan gevang word en nou weet jy nie wie staan langs jou as jy moet hulp verleen. En dan het dominee Kathleen een ding gesê wat vir my ook baie belangrik is, is om weer om naaste te wees, om weer daar die naaste te wees, moet ons weer ontdek. Ons het so in onszelf begin ingroei en net vir onszelf gesorg. Ons het nie meer die naaste wat ons langs die pad het. Dit het ons voorbij gegaan. So, dit is al twee dinge wat ek graag van ons groep af net wil beklem toe. Baie, baie dankie Andries. Ek dink my sommer dadelijk, nee, dit is basics daai goed, nee. Iets van back to the basics. Mekaar is een naaste wees, mekaar betrek, mekaar ken. En ek dink dit het juist gebeur rondom hierdie hele inperking, isolasie, dat ons mekaar, en ook in ons groep het ook vir mekaar gesê, dat ons mis mekaar se teenwoordigheid, ons verleer mekaar, ons verleer communicatie in die gemeente, en dit wat julle sê, Andries, is van belang, nie? Dat ons ook nie weer sal moeite doen met mekaar, mekaar te hoor, mekaar te ken, mekaar daar te wees. Kom ek hoor gauw nog een bykie, nog iets anders. Maarten, as ek dalk een bykie kan ietsie sê, ek het baie sin in wat Lynette Beer... Oké, asseblief. Ek hoop almal kan my hoor. Ek het baie sin in wat Lynette Beer altyd sê oor haar kleurtemperamente en die smeer, maar sy het een beginsel wat ek dink hier baie makkelijk toepasbaar is. Sy praat van die SDT, die stop, dink, tree, op methode. Wat ons as mense reageer dikwels vanuit twee kante. Eerstens vanuit die verlede en dan is het so halwe depressieve reaksie wat ons toon. Ons is depressief, ons is angstig oor wat ons beleef het en dan daarom tree ons op. En sy sê of ons tree op in terme van die toekomsgerigtheid en dan is ons angst, dan is ons kwaad, dan is ons bang, dan is ons onseker. Nou goed, natuurlijk depressie en die twee hakke bykie met mekaar, maar sy maak een baie duidelike verskil. Die verlede het te doen met depressie en die toekomst, as jy vanuit daaruit die richting dink, dan leef jy met angst. Sy sê nee, ons moet in die oomblik van waarheid optree. Ons moet nou optree en ons moet nou stop, nou dink, nou optree. En juist in die veranderende tye, denk ek, is dit verskrikkelijk belangrik. Ons moet nou maar die verlede los, en ons moet die toekomst ook los, maar ons moet nou optree. Want dan gaan ons nie 30 jaar voor en toe achterkom, ons moes iets gedoen het. Ons moet nou in die oomblik van waarheid optree. Ons moet nou stop, nou dink, nou optree. Baie, baie dankie, Frikkie. Ek denk dit is so waar, nee. Ons het ook bietjie gepraat oor onpasbaarheid, die flexibel wees, nie. En dis juist wat jy nou sê, Frikkie, nee, dat ons moet in die oomblik, wat is nou nodig? En daai nou moet ons dan nou juist rondom ons jong mense, wat ons nou, dis een paar van die in die chats, wat ons bly terugkom na die jong mense toe. Maar in die oomblik is dit juist nou wat nodig is. Daar nie so van so bemagtiging ook, dit wat nou nodig is. So, ek dink ons moet daai ding daar bietjie notas maak van die van mekaar sê, kom ons hoor van die toekomst, maar wat is nou nodig? En hoe kan ons dit nou aanspreek? Want môre gaan anders lyk. En gister, jaar van verby. Die hele gedachte met hierdie sessie is, en ons nou almal sê, is dat ons moet juist hierdie goed gebruik in ons gemeentes. So elke dominee, elke diakensvergadering, voorsitter, wie ook al moet teruggaan, na hele gemeentes toe. Met hierdie, vanavond was bloot net, wil ek amper sê, net een bietjie een lismaker, simulasie gewees, om te sê, kyk nou die goed. En die vraag is, hoe lyk my gemeente, my diakens, my omgeving, hoe kan ons daar, met die jeug, met wie ook al, een verskil maak? Ons kerkgebou, wat gebeur daarmee? Word ek gebruik? En ons groep het ons gesê, kom ons kom met die kerk uit, en in die wereld in. En vanuit die wereld uit, dink ons om diakonaal. So ek dink, ons het nie moet dink, ons praat baie oor nuwe denke. Die fokus vanavond is rondom die diakonaat. Hoe kan ons as diakens, as predikant, as gemeente, is rondom die diakonaat nie dink? En dan weet ons moet oor twee, en ek het ook nie gesien in die Evangelie Church net nou ook,
Ons moet stoffelijk ding, maar ook geestelijk. Want als diakens kan ons nooit ons losmaak van ons roeping als gesteerd is van die Here nie. So daarom is die vraag, ons moet ook rondom ons geloof, vanuit die perspectief, vanuit die genade van Christus, die kruis, die opstanding, moet ons ook daaruit naar die wereld kyk. Die vraag is, wat verwag Christus van ons? So ek wil graag vir julle vra dat ons bietjie hieroor sal in ons gemeentes werk, in ons ringe ook, rondom die opstel van een bedieningsplan, waarmee ons kan actie sê, wat sy risiko's is daar, hoe ons dit aanspreek, wat sy plan het ons, vir die oomblik, vir die nou, wat sy bronne het ek om te gebruik in my gemeente omgeving, wat sy bedreigings is daar waarmee ek te doen het. As ons nie hierdie goed mooi verdiskonteer nie, word ons dikwels onkant gevonden om ons eie diakonale werk. So die gedagte is dat ons volgende by die WB, by die ADV weer een keer hierop sal focus, of ons al behoefte is, kan een mens daar weer een webinar reel Gerard, en merk julle wat aan die beheer staan hiervan, dat een mens daar ook een dag week om sit en praat oor plan, visies, hoe lyk so plan, wat is daar in, was nie daar in nie, en hoe kan ons daarmee dan werk in die gemeentes? Deel van hierdie proces oor wat doen ons voor en toe, en net hoe en merk dan verwijs, en ek wil net die woord noem, en dan gaan ek my sessie afsluit, Gerard Babe sal nog van jou kant af een rede is dat ek moet aangaan. Ons gaan hierna praat oor die woord warm project, en dit is die initiatief wat Gerard bedryf, wat die ADV is een project is, maar Gerard is meer van sake daar, wat vir my juist iets is oor wat ons kan doen, en behoort te doen in ons gemeentes, om juist hierdie saak, waar ons gepraat het vanavond, en aan te spreek, en daarmee verder te stap. So baie dankie vir allemaal sy deelname, aan die deel van die webinar vanavond, ek is klaar met my gedeelte, en nou gaan ons bietjie saam kyk, in die toekomst, en nou kan ons daar probeer antwoorde gee. Gerard, baie dankie. Baie dankie, Martin. Ek het opgetel by een paar mense, hulle sê die 10 minute sessies is helemaal te kort, maar dis hoekom ons daarom beplan om volgende jaar oor armoede te praat by die Ubicaritas Symposium in 5 sessies, waar ons die saak behoorlik gaan deurtrap, en ek dink dit gaan nogal baie sinvol en baie leersaam wees. Collega's, vriende, die hele saak rondom diakonaat en die is baie belangrik as ons besef, maar diakonaat gaan oor Christelike barmhartigheid. En daar is een verskil tussen Christelike barmhartigheid en wereldse liefdadigheid en wereldse of sekulêre medemenslikheid. En iemand het net na die opmerking gemaak van jou naaste. En ek dink dis precies waar die verskil in kom. Is dit gaan oor jou naaste. So die woord warm project wil iets hiervan sê. Maar in plaas daarvan dat ek julle nou verveel met een lang ding oor wat die woord warm project is, gaan ek julle vra om saam met my gauw na die volgende te kyk. Ek het vanochtend uit een warm bed opgestaan. En die feit dat jy hierdie video kyk, beteken jy het waarskynlik ook. Ek het een koppie stoomende koffie gehad en daarna ontbyt. Ek kon nogals kies wat ek wou eet. Ek het warm water gehad vir een stort en kon voor my kas staan en kies wat er klere ek vandag gaan aantrek. Ek moet bieg. Ek kan nie onthou wanneer laas ek daaraan gedink het dat om te kan kies een groot genade is nie. Wanneer ek met my ligversorgde motor kerk toe ry, word ek gekonfronteer met hulle wat nie meer kan kies nie. Die ou oom wat van bitter vroeg af in die koue staan en die Sondagkoerant verkoop, omdat sy pensioen net nie meer genoeg is vir kos nie. Die bedelaar by die robot wat so verwese moontlik lyk, terwyl ek probeer om nie oogkontak te maak nie. Die man wie se woonadres die brug onder die snelweg is, of die sypaadjie voorspar. Ek weet nie hoekom hy of sy daar staan nie. Ek weet nie of die bord om die nek die waarheid vertel nie. Ek weet nie of hy of sy daar is as gevolg van drank of dwelms of slegtigheid nie, of omdat die lewe hulle net so 'n harde klap gegee het, dat hulle nie kan opkom nie.
Ek weet nie. Maar dit maak ook nie saak nie. Want ek in my ligversorgde motor is ook 'n Christen. Jesus Christus het my lief, maar hy het my ook geroep om daardie liefde te deel met ander. En hierin het ek nie 'n keuse nie. In Jakobus 2 vers 15 tot 16 lees ons, as 'n broer of 'n suster sonder klere en daaglikse kos is, en een van julle sê vir hulle, gaan in vrede, word warm en word versadig, maar julle gee nie vir hulle wat die liggaam nodig het nie. Wat help dit? Kom ons as hervormde kerk, wees gehoorsaam aan hierdie roeping. Ons stel daarom bekend die Word Warm projek. Die plan is om oor die wyte van die hervormde kerk die winterkoue vir die wat blootgestel is te verlig deur 'n verskeidenheid van items wat mense kan help om warm te word, te skenk. 50.000 sulke items. Dit klink baie, maar as elkeen van ons iets doen, kan ons maklik by hierdie doelwit uitkom. Omdat ons gelowiges is, gaan ons dit uit Christelike barmhartigheid doen. Dit beteken ons gaan self in ons gemeenskappe vir die wat koud is, die items gee om hulle te help warm word. As dit wêreldse liefdadigheid was, kon ons dalk items bymekaar gemaak en dit vir iemand anders gelos het om af te lewer. Maar in Christelike barmhartigheid kyk ons in iemand se oë en sien 'n broer of 'n suster daarin raak. Daar is so baie wat ons kan gee. Komberse, truie, baadjies, serpe, skoene, 'n bord warm kos. Kom ons begin nou reeds items bymekaar maak. Brei of maak of koop of net wat jy wil. Enige item wat goed genoeg is dat jy dit self sal dra, sal werk. Ons wil volgende jaar teen einde April, net wanneer die koue begin, oor die lengte en breedte van die kerk, hierdie items persoonlik binne ons eie gemeenskappe uitdeel. Ons moet nou reeds begin voorberei, want voor ons ons oë uitvee, is volgende winter al met ons. Kom ons sê vir hulle wat koud kry, gaan in vrede, word warm en word versadig. En ons gee vir hulle dit wat die liggaam nodig het. Kollegas, die Word Warm projek is 'n gedagte wat ons in die ADV-kommissie waar daar ontstaan het en wat ons gesê het met hierdie hele beweging volgende jaar, waar ons 'n nuwe benadering vir 'n nuwe tyd het, waar die 9de ADV nie meer 'n saamtrek in Pretoria gaan wees nie, maar 'n virtuele geleentheid waar ons in ons eie huise of in ons eie dorpe gaan sit en deelneem aan 'n landwye vergadering, waar die Ubicaritas Symposium iets gaan wees wat toeganklik gaan wees vir almal, nie net vir afgevaardigdes nie, nie net vir mense wat Pretoria toe kan kom nie, maar vir almal wat daarby belang het. So gaan ons dan hierdie barmhartigheidsdeel van die 9de ADV 'n kerkwye projek maak. En dis die Word Warm projek. En ek is baie opgewonde oor die moontlikhede wat dit kan gee. En as ek nou 'n bietjie daaroor praat, dan sal julle hopelik iets van my opgewondenheid daaroor verstaan. Jakobus 2 vers 16 is die die vers waarop die projek gebou is. En daar is drie baie belangrike klemtone in hierdie vers. Die eerste een gaan in vrede. En daarmee wil ons iets sê dat Christelike barmhartigheid gaan gepaard met die verkondiging van die evangelie. As dit nie die verkondiging van die evangelie gepaard gaan nie, dan is dit nie barmhartigheid nie. Dan is dit gewoon sekulêre wêreldse liefdadigheid of medemenslikheid. Die tweede klem is op word warm. En die vraag in Jakobus 2 is, as iemand warm kry, moenie net sê word warm nie, gee vir hom of haar dit wat nodig is. So dis die Word Warm, en dis ook waar die projek sy naam vandaan kry, is Word Warm projek. Die derde klem is word versadig, en dit is ons gee ook vir hulle wat honger is iets om te eet. Ek gaan nie vanaand oor die daardie deel meer praat nie, maar ons sal in die volgende tyd meer daarvan sê. Maar dit is die belangrike, en dis waar ons hierdie projek dan nou ook uit motiveer. Nou hierdie naam Word Warm projek kan
uitgebreid wordt. En dit is hier wat ons vir julle in die gemeente sê. Maak met hierdie project wat julle daarvan wil maak. Baie van julle het julle eie projekte wat reeds aan die gang is. Julle het julle eie initiatieve. En ons nooi julle uit om dit aan te haak by hierdie kerkwye project. So dit kan een word warm winter project wees, een word warm Delmas project. Jy kan jou eie gemeenskap, jou eie gemeente daarin voeg. Word warm kombers project. Daar is soveel moontlikhede om dit te doen. Maar die belangrikste is, barmhartigheid gebeur op grondvlak. Gemeentevlak en gelowige vlak. Dit wat ons synodaal doen is maar net om barmhartigheid te ondersteun wat gelowiges en gemeentes doen. Dan het ons 5 belangrike doelwitte met hierdie projek. Ons een doelwit, en is 'n baie hoë doelwit, is om al die gemeentes in die hervormde kerk deel daarvan te maak. Maar dink net, sien jy die prentjie raak wat ons by die ADV raak sien? En ek kan dit nie beter sê as met Jesus' woorde van Matteus 5 nie. Een stad wat op een berg lê kan nie weggesteek word. Dink nie die impak wat dit kan hê vir die verkondiging van die evangelie as al die hervormde kerke deelneem aan hierdie projek. Daai stad sal verseker nie weggesteek kan word nie. Hier gaan ons vir gemeentes vra om deel te neem, vir ringskommissies vra om gemeentes te help motiveer in die hoop dat ons werkelijk so'n besondere kerk by 'n projek het. Die tweede doelwit is 50.000 word warm items. Nou, dit klink baie. Dit klink baie as jy daaroor dink. Maar as jy vir oomblik daaroor dink, dat as elke gelowige in die kerk een item gee, dan is ons reeds verby hierdie doelwit. Dan het ek nog nie eens gepraat oor as ons, wat by volgende doelwit kom, is as ons gemeenskappe en ander organisaties en ander kerke by hierdie project kan betrek nie, want ek dink die project is uitstekend daarvoor ingerig, dat hy wyd in gemeenskappe, die hele gemeenskap by hom kan inkoop. So, persoonlik dink ek 50.000 is te laag, ek dink ons kan mik vir meer. Die volgende punt, en dit is vir my die kritieke punt, en ons het al vroeger daarna verwys, is persoonlike kontak. En dit is waar die verskil inkom. En daar is 2 redes hoekom persoonlike kontak so belangrik is. 1, vir die mense wat gehelp word. Ons kan met TV-kameras gaan en af en vragmotors en afneem hoe ons 'n klomp mense help en dan damp ons 'n klomp warm word items op 'n plek en verder gee ons nie om wat daarvan word nie en dan klop ons onself op die skouer en sê ons het goed gedoen. Dan het ons nog nie barmhartigheid, Christelike barmhartigheid beoefen. Christelike barmhartigheid is om daai ene wat koud kry in die oë te kyk en sy of haar menswaardigheid te erken. Dit is daardie besef om te sê, ek is begenadig deur Christus. Die feit dat ek soveel voorregte, soveel geleenthede het, keuses van wat ek wil eet en aantrek het, kos in my huis wat vir die res van die week nog genoeg is, dat ek dit besef, maar dit is genade van Christus af. En Christus het vir my daardie genade gegee op die sterkste moontlike manier, juist toe hy vir my gesterf het. Maar vir daardie oom wat die koerant verkoop, of daardie man wat so hard deur die lewe geslaan is, dat hy net nie kan opkom nie, of vir daardie een wat as gevolg van slegtigheid daar is. Ek moet besef, dat my werk is nie om te oordeel. Christus sal oordeel. Wat hy vir my vra is nie om te oordeel nie, wat hy vir my vra is om 'n naaste te wees. En dit is die punt waaroor dit gaan, dat ons daar die een wat swaar het in die oog kyk, sonder om te veroordeel. Ja, kan die daad veroordeel, maar die mens is 'n medebegenadigde deur Christus. Maar daar is nog 'n belangrike punt rondom persoonlike kontak. En dit is ook vir die mense wat deel is van die projek. Die persoonlike kontak moet nie net van die dom nie, en van 2 of 3 diakens afkom nie. Ons het nou gehoor in die groepe en in die terugvoer, mense raak afgesonder, raak vervreem, hulle vereensaam. Dit is 'n ontsettend belangrike punt om ons mense by mekaar uit te bring, dat ons ook deur hierdie persoonlike kontak na die hulpgevers omsien. En ons geen beter manier om na hulle om te sien as om deel te wees van gehoorsaamheid aan ons roeping as Christen.
En daarom is persoonlijke contact so ontzettend belangrijk. Die volgende doelwit is om handen te vatten met ons kerkse dienstorganen, maar ook met andere kerken, met skole, met organisaties in ons gemeenskappen. Daar is oral geleenthede om handen te vatten. Ik zie uit naar die moontlikhede dat besighede inkoop, dat besighede plekke word waar mensen uit die gemeenskap warm word items kan skenk. Ek sien uit na die moontlikheid dat hulle deel word van een bediening wat ons uit Christus, uit gehoorzaamheid aan Christus doen. Die risico is natuurlijk dat ons die project vir die gemeenskap gee en dat ons self nou nie daardoor vreselijk onszelf gaan bevorder nie. Maar uiteindelijk sê ek dit tong in die kies. Want die doel met die project is nie so dat mense kan sê, yes, maar die hervormde kerk is wonderlik. Die doel is dat mense die goeie werke kan sien en ons Vader wat in die hemel is, kan verheerlik. As ons dit bereik, was ons gehoorzaam aan ons roeping. En dan beplan het ons dat hierdie project uiteindelijk nie net 'n jaar project is en daarby stop nie. En daarom is het belangrijk dat ons die lesse wat ons gaan leer, alles wat ons doen in hierdie tyd, dat ons dit een bykie gaan by mekaar vat, terugvoer gee, dat ons inventaris gaan hou van wat ons doen, juist om het moontlik te maak, om die project verder voorin te vat. En dit is die doelwitte met hierdie project. Nou, gaan ons moet begin dink oor hoe gaan ons hierdie kreatief doen, en die belangrikste is weer eens dat ons wil nie van die ADV af voorskryf vir julle hoe julle hierdie project moet doen nie. Ons gaan nie opdragte gee nie. Ons gaan eenvoudig sê, hier is geleenthede, hier is materiaal, soos hierdie video wat ek nou vir julle gewys het, dis 'n bekendstelling video vir die NHK, maar ons gaan nog verdere video's ook vervaardig wat ons kan gebruik op ander maniere, dalk na ons gemeenskappe toe. As daar behoeftes is, deel het met ons. Ons doel gaan net wees om julle as gemeentes te ondersteun. En saam gaan ons leer oor wat die beste kan wees. Ons wil vra dat ringskommissies en daar is volgens die kerkorde veronderstel om ringskomitees vir diakonaat te wees. Help ons, wees deel hiervan, dat ons by hierdie doelwitte kan uitkom. So dis 'n oop uitnodiging en ek kan nog baie lank hieroor praat, maar ek sien ons tyd het ons heeltemal ingehaal, maar dis nie my skuld nie, Dr. Martin het heeltemal te veel tyd gevat. So ek gaan dit oopmaak vir vrae en dan net voordat as jy terwyl jy dink en jy hande opsteek as daar vrae is, ons gaan dit vir julle op skrif stuur, ons gaan hierdie video stuur, so julle sal die inligting kry. Is daar enige iemand wat iets wil vra of opmerking wil maak of iets in die lyn? Dit lyk nie vir my so nie. So, of is julle stom geslaan oor die te hoë doelwitte vir die projek, of is julle klaar besig om te begin bolle wol soek of iets in die lyn? Goed, ek dink dan gaan ek afstap van hierdie punt af, en dan is ons laaste punt op die agenda, is dan diaken Hans van der Merwe, saam met Andries Pretorius, waar dan vir ons die sake gaan by mekaar vat en afsluit. As ek goeie naand allemaal, kan jy my hoor? Ons hoor jou, Hans. Goed, soos reeds gesê deur diaken Mac van Sail, gaan die 9de ADV virtueel plaasvind. In die verlede was dit so dat daar baie mense nie kon bywoon nie as gevolg van kostes en werksverpligtinge. Maar op hierdie stadium denk ek het dit baie groot voordeel. Afgevaardigdes kan dalk saamsit in 'n konsistorie. Ons is op hierdie stadium besig om te kyk na die kostes. In die verlede was dit R1500 per afgevaardigde. Op hierdie stadium kyk ons na ongeveer R500 per afgevaardigde. Maar dit kan selfs nog baie goedkoper wees ook. Dankie, Dominee Gerard. Punt 2. Die 9de ADV gaan vooraf gegaan word deur 5 Ubi Caritas webinare.
Het gaan die verschillende vormen van armoede praktisch aanspreken. Die focus gaan nie net wees op die huidige behoeftes van armoede nie, maar ons gaan ook poog om toerusting te verskaf, om diakonale bedieningsplanne daar te kan stel. Ons gaan ook proberen om vir julle die verskillende vorme van armoede te kan illustreer, zodat jy dit in die toekomst kan herken by mense en dan ook daarvolgens kan plannen maken. Armoede gaan nie net oor die uitdeel van kospakkies nie, maar het het ook trauma en andere elementen wat tijdens die verschillende webinaren vooraf gegaan sal word en dan ook aangesprek sal word. Dankie, dominee Gerard. Ek wil nie veel sê oor die word warm project nie. Dominee Gerard het dit uitstekend hanteer en dominee Gerard, ek sien ooral op die groepie sê hulle uitstekende video. Baie geluk, ek dink dit was een uitstekende bekendstelling. En al wat ons kan vragen, is dat allemaal sal deelneem, soos die meneer Gerard vraag. Dankie. Dan die, ons gaan ook probeer om levendige oorskakelings te hou van die oorhandiging van die Word Warm project. Ons sal nog sien hoe dit gaan werk. Andries en die meneer Gerard is bezig daar, om daaraan te werk. En soos ons gesê het, dit begin al van Augustus 21 tot en met Februari 22. Die amptelike vergadering vind op 23 April plaas, virtueel, en ons dink daaraan dat die opening die Vrydag aand sal wees, maar ons is nog bezig om daaraan te werk, en soos die Jaken van Sail gesê het, ons kyk ook naar die stemprocedures op hierdie stadium, en dan laastens, alles wat ons hier gesê het vanavond, sal mettertyd formeel aan u bekendgestel word. Sê vir u baie dankie. Goed, baie dankie, Hans. Voordat ons afsluit, Andries, is daar iets wat jy wil bijvoeg? Baie dankie, dominee Gerard. Ja, dalk net sê, die wat nog nie die ADV se nuusbrief ontvang, moet maar asseblief hulle adres of e-posadresse vir my stuur, sodat ons hulle kan op hoogte van wat gaan gebeur en hoe vorder ons met die Word Warm project, maar ook tot aan die vervolgende jaar vir die verskillende webinars, dat hulle kan weet waar en wanneer om te registreer vir die verskillende webinars. Dit is belangrijk dat ons die communicatie net recht krijg, en ek dink, dis deel wat ons vanavond vir mekaar gesê het ook, is dat ons moet met mekaar hande vat, en ons moet mekaar sal met mekaar werk, sodat daar, as daar krisisse kom, dat ons dit baie vinnig en baie maklik kan hanteer. Dit is die belangrikste. Baie dankie. Goed, dankie Andries. Enige ander vraag vir enige iemand? Enige iemand wat nog die woord wil hê voordat ons klaar maak? Die link vir die video, hy is op YouTube beskikbaar en ek sit om, terwyl ons praat, sit ek hier die link vir julle op die chat. Dan kan julle die video daar ook dan kry en hy is dan nou pas gepubliseer. En daarmee wil ek maar net sê, baie dankie, ek het al reeds nou WhatsApps ontvang. Ek sien net so, dit pop op my skerm op van gemeentes. Ek het Jeffreys Baai en sy naam so vinnig raak gesien. Ek wil net sê baie dankie dat daar al reeds positieve reaksie daarop is. Dan, as daar geen verdere vraag is nie, dan vraag ons vir die Jaken Wilna Gates om vir ons die vergadering of die webinar dan ook af te sluit. Baie dankie, dominee Gerard. Kom ons sluit net die oos, blee. Here, open ons oë, dat ons die fysische en geestelike nood van ons naaste sal sien. Maak oop ons ore, sodat ons hulle hulpkrete sal hoor. Maak oop ons harte, sodat ons hulle tot hulp kan wees. Help ons om nie bang te wees, om die hulpeloses te verdedig, om nie bang te wees, om die armes te beskerm, omdat ons vrees nie.
wijs ons waar hoop en geloof en liefde ontbreek en gebruik ons om iets daarvan in hulle lewe in te dra. Ja, Here, open ons oë en ore en harte sodat ons 'n klein bietjie sal meewerk aan u vrede op aarde. Ons vra dit alles in die naam van u seun Jesus Christus. Amen. Baie dankie, Wilna. Groot waardering. Collega's, baie dankie. Een laaste versoek van my kant af, as julle na die video gaan kyk, dis op die Plesion Rata YouTube kanaal, ons publiseer al die video's vir die barmhartigheid op daar die kanaal, en ek wil julle daarom vra, asseblief, subscribe op die kanaal, eersens dan kry jy al jou inligting, die oomblik as 'n nuwe video daar is, dan gaan jy 'n notification kry, maar ook, as ons by 1000 intekenare uitkom, dan kan ons uiteindelik begin geld maak uit hierdie YouTube kanaal, en as ons geld maak daaruit, dan gaan die geld vir barmhartigheid uit die hart van die saak. So dis uiteindelik waar ons wil uitkom. So baie dankie, ons wens julle allemaal 'n baie mooi en baie geseënde aand en week verder, baie sterkte en wees veilig.